Ek wil begin met 'n snaakse vraag vandag. Ek wil vir jou vra, watter water drink jy? Dis 'n baie baie relevante vraag, want daar kom spreekwoordelik dorstye in jou lewe en in my lewe. Tye van dors, woestyntye wat ons dors het. Maak jy dan staat op jou eie krag, jou eie vermoëns? Gryp jy na ander mense? Of doen jy wat Johannes 7 vers 37 sê? Hoor mooi as ek dit vir jou lees. Op die laaste dag, die groot dag van die hittefees, het Jesus daar gestaan en uitgeroep: "As iemand dors het, laat hy na my toe kom en drink." Hoor mooi. As iemand dors het, laat hy na my toe kom en drink. Hierdie is 'n uitnodiging in jou dorstye van jou lewe, jou woestyntye van jou lewe, om na Jesus toe te kom en by hom te kom drink. Dit beteken doodgewoon, hy is die een wat vir jou gaan deurdra. Hy is die een wat vir jou gaan hoop gee, wat vir jou gaan krag gee. Openbaring 22 vers 1. Toe het die engel my die rivier met die water van die lewe gewys. Dit is helder soos kristal en dit stroom uit die troon van God en van die Lam uit. Water van die lewe, water van hoop, water van vreugde, water van vrede. Waar kry ons dit? Hier staan dit, uit die troon van God en van die Lam, by die Here alleen. En ek en jy is genooi, as iemand dors het, laat hy na my toe kom en drink. So hou op om op eie krag staat te maak. Hou op om uit jou eie pogings en te gryp na mense en dinge, en kom drink by God self. Hy is die lewende water.